Welkom by die Klipkouers Potgooi, waar ek gereeld gesels met Afrikaanse entrepreneurs en impakmakers ten einde die beste praktiese advies met jou te deel. Ek is jou gasheer, Jacques Pason. Larry Villarol. Hallo Klipkouer, ek hoop 2020 behandel jou baie goed. Ek kan nie glo ons is al amper in maart nie. Ek moet weer eens op verskoning vra. Ek het so 'n bietjie my eie potgooi afgeskeep die afgelope paar maande. Maar dis nie omdat ek op die strand lê of die wonderlike kers vakansie te veel geniet het nie. Ek was besig met die produksie van potgooi reeks, die NBA en eiendomsbelegging met Ernest Stander, 3 episode reeks. Baie insiggewend gewees, baie interessant. Natuurlik dit gekombineer met digitale tydskrifie. So gaan kyk uit vir die NBA en eiendomsbelegging. Weer eens hy's op al die jou potgooi kanale, Spotify, SoundCloud en Apple. Saam met dit het ek ook, en ek het vir jou genoem laas in kerstyd met die kersfees boodskap, dat ek het handen gevat met John Deere, so ek het ookie my versier op landbou ingestel en nie net is ek reeds besig met die produksie van die John Deere potgooi reeks, natuurlijk die eerste vir John Deere in Suid-Afrika, natuurlijk die eerste agri potgooi reeks in Suid-Afrika. En dan weer eens, ek praat nie van ouens wat hulle radioprogram van gister opneem en om digitaal stoor en het 'n potgooi noem, en ek praat ook nie van die ou wat 'n rubriek skryf of 'n artikel skryf en dit opneem en dan noem hy dit 'n potgooi. Ek praat van 'n regte egte potgooi, en jy sal weet waarvan ek praat as 'n potgooi liefhebber. Dit is 'n nisgesprek. Ek onttechnies dit natuurlijk. Ja, ons vraag my, wat weet jy van boerdery af? Nee, ek verstaan besigheid, en is weer eens, ek fokus op die besigheid van boerdery. Maar weer eens, daar is 'n ongelooflike story altyd, en dis die groot ding, nee, ons allemaal is altyd geïnteresseerd in die mens achter die besigheid. So weer eens, ek bring 'n bietjie vir jou agtergrond oor hoekom ons dinge doen, waar kom hulle vandaan, wat het gelei tot daai sukses. En natuurlik daarin is dit baie goud, dus wat was die ouens se how to en baie belangrik wat om nie te doen. En daarmee kom ek natuurlik, gaan ons 'n bietjie dieper in die boerdery in en so. Dis natuurlik baie opwindend, is uitdagend, wat ook interessant is. Ek leen nou ook na sekere onderhoude waar ons probeer Afrikaans en Engels doen. En die Engels is natuurlik om 'n wyeer mark te bereik met hierdie waardevolle inligting, veral waar ek met ouens gesels oor hulle gemeenskap en werkersontwikkelingsprogramme. En dis natuurlik, ek wil daar in die groot klok hang om vir die wêreld te wys wat baie van hierdie boere al vir jare doen sonder 'n geweer teen hulle kop. Saam met dit het ek ook die boerpot potgooi reeks. So boerpot is my landbou gefokuste potgooi reeks waar Klipkouers natuurlik op Afrikaanse SMEs en entrepreneurskap gefokus is, gaan Boerpot gefokus wees op enigiets landbou. En dit kan wees waar ons soos byvoorbeeld vir jaar met Agri SA die kongres opgeneem het, weer daai opnames van die keynote speakers wat ons in 'n vinnige potgooi reeks aan mekaar geslaan het. So dis 'n kombinasie, kom ons noem dit soos 'n gateway. So enigiets wat met landbou te doen het en 'n potgooi, gaan ek in Boerpot sit. En saam met dit gaan Boerpot ook, gaan ek 'n digitale tydskrif loods wat ons verniet gaan weggee. By nou al weet julle hoe my brein werk of nie. Omdat Suid-Afrika baie, om die potgooi ding nog niet is, soos ek altyd sê, Afrikaans is nog verder achter, is Engels seker tenminste 3-4 jaar, wil ek ook die mark opvoed van wat die potgooi is en waarom om te kry. So elke digitale tydskrif gaan ek seker maak dat wie ever lees, gaan hy weet van die potgooi of wat het is en waarom om te kry. En natuurlijk as jy een potgooi liefhebber is, gaan jy in elk van die lees en jy gaan onmiddellik net gaan in hom aflaai. So dit is ek in 'n nederdop, kyk uit vir dit, maar kom ons spring reguit in die eerste onderhoud van 2020. Ek het baie van hierdie entrepreneurs, het ek verlede jaar al September, Oktober mee gesels, so van hierdie goeters, soos ek sê, ek sit op dit, maar ook ek wou seker maak dat die intros en die het jy geweet, jy weet, dit is maar die groot ding. Elke keer as jy die standaard een bietjie weer lig, beteken ek moet additionele komponente inbring en natuurlik dit kan ook 'n bottleneck veroorsaak soos nou. So in nog 'n verskoning, maar kom ons spring reguit in en ontmoet vir Isaac Maree.
Hy is 'n entrepreneur wat passie het vir innovasie en bemagtiging. Hy is nou al twee dekades wat hy aan die gang is en sy eie besigheid op die been gebring het. En ja, die man het maar, ek dink soos meeste ouens wat van scratch af begin het, hy klippe gekou. En vandag is hy die baas van 'n baie indrukwekkende besigheid en toenadegewende besigheid wat die Bram Hope groep genoem word. Bram Hope spesialiseer in die lewering van MRI bestuursdienste en sagteware. MRI, MRO is Maintenance, Repair and Operations. En terselfdertyd voer hulle ook en versprei hulle meer as 150,000 industriële produkte. Ek wil dis heel wat. Maar baie belangrik, hulle meet en voorspel die verbruikersgedrag van hulle kliënte en so voeg hulle waarde toe. Met ander woorde, hulle nie net verkoop hulle industriële produk nie, hulle maak seker daai kliënt nie daai produk te veel aankoop nie en byvoorbeeld nie die ding mors nie of gou-gou agterkom dat hierdie goed gesteel word. So dit is 'n ongelooflike waarde toevoeging wat hy na die tafel toe bring. Ek wil amper sê dis amper soos 'n big data company wat industriële produkte verkoop. Maar ja, dit is natuurlik, en hy sê ook, jy weet, daai was, as jy kyk, industriële produkte is historiese tipe van daai brick and mortar, jy weet, baks en cement ondernemings, en om dit te skuif na 'n digitaal gebaseerde platform, besigheid is natuurlik baie daagend. Natuurlik, saam met dit, het hy die bekroonde Bram Hope International School of Innovation geloods, wat studente produktief in die maatskappy oplei. So weer eens, soos ek altyd sê, is waar jy jou hande vuil maak, dit is waar die werklike leer plaasvind. En dan natuurlik wat nou vir my baie interessant was van Isaac is, dis amper hierdie dingie aan die kant en ek laat jou, is dat hy Bram Hope Outdoor and Leisure het hulle die regte onlangs ontvang om National Geographic eksklusiewe produkte reeks in te voer en te versprei. En natuurlik die rede daarvoor is, jy weet, National Geographic is 'n wêreldberoemde handelsmerk wat natuurlik op toerisme gemik is en hy wil daai inkomste terugploeg in natuurbewaring. So heeltyd besig met waarde toevoeging. Lekker leer en lekker luister. Isaac, vertel ons 'n bietjie meer van jou vormingsjare en wat is die paadjie wat jy gestap het tot hierso? Ek is gebore in Pretoria, skool gegaan, Linwood Laerskool, Menlopark Hoërskool. Daarna, toe ek nou, hoe sal ek sê, klaar met skool is en weermag toe is en grens toe is, jy weet wat baie van ons aans daai tyd gedoen het, het ek gaan swat by die Technikon, bemarking, en is nog steeds die liefde van my lewe. Na dit het ek begin werk by Olivetti, en daar was ek vir so 2 jaar baie geleer, goeie maatskappy, en toe sê ek, oorgekoop deur Bousel. Toe het ek in hulle rakafdeling, logistieke afdeling, het ek begin rakke verkoop en toe het hulle my gepos Europa toe as Europese verkoopsbestuurder oor die logistieke afdeling of die rakke van Bousel. So op ouderdom 27 het ek die meeste blootstelling en ek dink daar het ek 'n gedeelte ook van my ontwikkeling waar ek sê jy moet mense los, jy moet hulle kans gee. Hulle het my gelos. Jy moet leer, jy moet foute maak, dis hoe jy groei. Later is ons praat, jy weet, oor die kultuur binne in my maatskappy en goeders. Ek gee jong mense kansen, want ek het kansen gekry. En dis die enigste manier hoe jy mense ontwikkel. Wonderlike ondervinding. In elk geval, toe ek terug in Suid-Afrika daarna, by IMS, in my omgewing gewerk, en ek was nog altyd iemand wat, ek hou nie van 'n standaard manier nie. Jy weet, hoe kan mens iets anders kry om daai ekstra, soos die Engelsman sê, edge oor die oppositie? En toe het ek begin met 'n ding, total contamination control, waar ons in die myne nie net alleenlik die pypwerk gedoen het, en die pompe, en die filtrasiesisteme, en daai tipe van ding is nie, het was die hele pakket. So in my DNA is reduction of total cost of ownership, was nog altyd in. Ek weet nie waar dit vandaan kom nie, maar dit was nou maar altyd. So, hoe bring jy meer voordeel, hoe bring jy meer effektiviteit in 'n proses in? En toe ek oorbruggingskursus gedoen en my MBA gedoen by Henley Management College. En jy weet, daar kry jy natuurlik 'n baie meer volledige
rondmaak type van proces, wat baie interessant was. Daar het een groot ontwikkeling in goeders gekom, en toe het ek op die einde van die dag, en daar het my pa groot inset gehad, toe ek my meesters dissertasie moest doen. Toe het ek het gedoen oor, want daar het het e-commerce en daar type van goeders meer en meer voor een dag. Wat was so laat 90's? Ja, net voor 2000. Nee. So, daar het ek natuurlijk baie opgelees in goeders, en ek het gelukkig by die maatskappy wat ek toe by gaan werk het, Judaico, het ek hulle corporate projects gehardloop, en een van die goeders was, hoe bou ons die e-commerce strategie? Maar ek het baie vinnig besef, dat op die stadium was die mark nog nie reg nie. En nou praat ek van beide kliëntse kant, en van die verskaffingskant af. Maar in elk geval, baie geleer, dissertasie gedoen oor the effects that e-commerce and business has on transaction cost in the supply and demand chain of MRO companies. En MRO is maintenance, repair and operations. Party mense ken het as verbruiksgoedere of consumables. En ek het heeltyd hierdie ding in gedagte gehad. Transaksiekoste is een van die facette van ekonomie wat nie noodwendig baie uitgelig, of ek het nie gevoel is baie uitgelig nie, maar ek het baie geleer daardeur. En toe is ek weg in eie maatskappy begin. Ek het nou eers gedog, okay, sal ek ander werk soek, net om 'n bietjie die pot aan die kook te hou. Ja, ja, ja. En toe het 'n Europese pel vir my na my toe gekom. Toe sê hy vir my, maar hoekom begin jy nie in reflective types in goeders besigheid doen nie? En hy het toe met LG van Korea, het hy deals gehad. Ons begin daarmee. Ons eerste jaar se omset was 14,000. Jo, rand. Lukskor. So, is niks, jy kan nie familie. Ek kon net sê, dis een probleem. Ja, met drie kinders en goeders, so, gelukkig die familie allemaal het saamgestaan, ja. in gehelp. En toe het ons uitgebrei na reflective type toe, en toe oorgegaan na veiligheidskleren, en ons met een groot Franse maatskapie, het ek hulle verteenwoordig in Suid-Afrika. Jy het nog steeds mynbou gefokus geblei al die nee, tyd. Nee, dis dus meer algemene verbruikersindustrie type van vervaardiging wil ek ja. Sê vervaardiging. En jy weet daar nie, in die begin jare nou examples, nou ry ek met 'n golfie sonder aircon en gaan soek nou maar die ouens oral wat daai tipe van goed koop en sê ek vir hom, jy het 'n keuse, jy koop of hierdie samples by my of ek gaan jou vra vir almoes, want ek moet my familie met die kos gee. En ek moet sê, die meeste van die keer dan sê, ag, okay. So right, oh, right, so shame, man. En so bou jy nou maar verhoudings en goeders, so, gelukkig het ek, hulle noem het street wisdom. Ja, ja, ja. En jy moet oop wees en vra, en sê ek sikkel, jy moet help. As jy nie kan vra nie, gaan jy nergens kom. Nie. Ja, ja. En so het nou ook aangegaan, ek het toe my Europese partner het ek uitgekoop, later van tyd, en die maatskappy was toe meer import wholesale type van maatskappy, maar ons het om van die huis af gehardloop, ek het die boeke gedoen, my vrou het later meer betrokke geraak, die kinders het help pamflette pak en goeder, so ja, dit was die, fantastisch. As ons op December teruggekom het van vakantie, ons had hele huis vol stok, en later van tyd het ons nou gegroei, ons begin warehousing hier en goed, en ja. So het nou maar aangegaan. Vertel die klipkouers iets interessants van julle industrie as ook huidige tendense. Traditioneel die omgeving wat ons in werk is, maar industriële goedere, en traditioneel, en ons noem het nou maar die ou Briekse motor type van maatskappy en goeders, die fokus was alleenlik geweest, ja, jy moet teen die regte prys aankoop, okay, en jy moet op die regte tyd aflevering kry. Nou, met my dissertasie wat ek gedoen het by Henley, het ek gesien, maar daar's meer in. In val met e-commerce en al hierdie goed wat ingekom, toe sê ek, nee, maar is dit nie meer belangrik? Een van die facette van transaction cost economics is demand certainty. Met andere woorde, hoe seker is jou, hoe weet jy wat kom? Nou, as gevolg van die groot variëteit van produkte, want jy weet, ons doen van toiletpapier recht deur tot grinding discs en ons sit nou op 150,000 items, ons groei na 1 miljoen toe. Nou die kompleksiteit daaraan betrokke is ongelooflik. En vir maatskappye oor die algemeen, ja, traditioneel het gesê, ons sit 'n tender uit, en jy tender, en dan word gekyk na prys, en dan word gekyk na die maatskappy, en natuurlik nou empowerment, daai type van goedjies ook. Maar dit bring nie 'n werklike waarde in nie. Okay. So wat ons gesê het is,
kom ons kyk wat se extra waarde. Toe sê ons, oké, okay, jy moet, hulle noem het a reduction of total cost of ownership, en risk moet jy inbring. En jy kan dit alleenlik eintlik met IT en machine learning en die type van goed, wat ek net nou 'n bietjie meer oor sal gesels, moet jy inbring. So die tendens begin wegbeweeg van, jy kan net 'n produk verskaf. Mm-hmm. Dit begin nou meer, wat kan jy vir my extra bied? En dit gaan, jy kan... En dis die design thinking element, wat begin inkom, wat is die waarde wat jy toevoeg? Wat is die extra waarde? Behalwe prys in 'n goeie product. Ja. So, waar jy traditioneel gesê, die prys is reg, maar nou het jy ook 'n verskriklike groot variëteit van items. Almal kan dit nie doen nie. Jy moet baie sterk IT en goeders hê. En dit het ons oor omtrent 6-7 jaar, moes ons die tegnologie opbou, dit het geld gekos, ons nie wins gemaak nie, dit is swaar. En jy het 'n droom wat soen toe gaan. Maar in geval, ons het dit begin regkry, want jou grootste besparing op die einde van die dag is die beheer en bestuur van die verbruik. Dis kom ons ook sê, we measure, we predict the behavior and consumption. As jy dit kan doen, kom ek noem nou 'n simpel voorbeeld. In die begin van die jaar gaan almal terug skool toe. Nou wat in maatskappye tradisioneel gebeur is, dan is die penne en papier verdwyn. Nou die waarde van daai item is baie laag. Maar as jy begin kyk oor tyd, dan kan jy teen die regte prys aankoop, maar as jy goed verdwyn of nie reg gebruik word nie, dan raak duur. Dan raak dit duur. So die mark, die MRO mark is omtrent tussen 8 en 15% van enige maatskappy se spandering. Pragtig. Enige maatskappy. Geen nie om of jy 'n bank is en of jy 'n fabriek is of maak nie saak nie. Dis jou spandering. Nou as jy kyk na die platformmaatskappye, die tradisionele bricks and mortar begin die koste basis is te hoog. En kom ek noem nou vir jou 'n voorbeeld. Ek het 3 groot kostes. My een koste is natuurlik IT-infrastruktuur, ja. Maar ons begin natuurlik van die sagte ware nou bied aan kliënte, dat hulle nie noodwendig net produk by ons koop en die sagte ware gebruik, maar hulle kan net die sagte ware, want daar's al baie waarde daarin. So nou subsidieer ek het op daai manier om verder ontwikkelings te kan doen en beter in machine learning en fourth industrial revolution en goeders betrokke te raak. My ander gedeelte is, in die ou dae het jy 'n gebou gehuur of jy het hom gekoop. Nou, wat ons nou gedoen het, as jy kyk, Takealot, daai tipe van ouens sê, ons gaan ons eie distribusie infrastruktuur en goeders neersit. Dieselfde met Amazon, hulle het ook gedoen. Ons het gesê, nee, ons gaan nie daai route nie. Kom ons vorm eerder 'n verhouding met iemand wat alreeds meesters is in daai ding is. En ons het by RMX, het ons nou ons hele logistiek en warehousing het ons ingesit. Ek sien daai ding om jou nek terloops. Oh, ja. Spaces. Ja. Maar as ek nou dink van co-working space, dit sluit vir my baie mooi aan presies wat jy nou sê. En ons het dieselfde, so ons het nou heeltemal in die verlede het ons eie warehouse gehad, ons het ons eie kantore gehad, ons het oorbeweeg nou na RMX toe om ons logistieke infrastruktuur te... Maar weer eens, dit het ook veroorsaak, en dis gedeelte van die platform ekonomie, dat ek 40-50 keer meer krag het as gevolg van die grootte van daai besigheid en hulle in diepte kennis en natuurlik hulle krag wat hulle in die mark het. Die ander gedeelte was met spaces, wat Regus, jy huur kantore. Yes. 65% van my personeel is onder 25 jaar oud. Okay, hulle is millennials. Hulle hou van mooi plekke. Die ou tradisionele maatskappy het jy, hoe sal ek sê, nie olie onder die naals nie, maar die geboue is nie altyd so ding. Ja. Maar wat ook nou gebeur is, ek het nie meer bekommernis oor kragonderbrekings nie, want in die verlede moes ek 'n generator. Hierdie ouens het klaar al daai infrastruktuur. Ja. So, die idee is, jy moet meer op ander ouens se infrastruktuur, maar nie alles probeer doen nie. Tyd vir 'n het jy geweet insetsel. Die Suid-Afrikaanse gebaseerde Masansi Sat beoog om Suid-Afrika se eie kommunikasiesatelliet te lanseer ten einde laagkoste broadband internet aan Afrika te verskaf. Die rede hiervoor is die vierde industriële revolusie
wat die correcte infrastructuur vernaam wat informatie en communicatie aanbetref noodzaak. Volgens die hoofuitvoerende beambte van Misansi Sat, Victor Stefano Poli, ek dink nie, dus ek het dit reg uitgesproke nie, vereis die moderne samenleving dat Suid-Afrika alomteenwoordige internetverbinding skep, en ek dink dit al genoem vir jou in die verlede dat in Engeland selfs dit word het deel van jou menslike regte geag om toegang tot internet en vinnig internet te. Hy sê natuurlijk een optie is om biljoene dollars te spandeer op die lee van die nodige infrastructuur ondergronds, of natuurlijk die alternatief is een satelliet telecommunicatie. Al voor ons die economie een hupstoot kan gee, moet eerst die basisse goed in plek wees. En natuurlijk om hierdie rede beveel hy alomteenwoordige internetverbindings aan. En dit is natuurlijk goeie nuus vir e-commerce, dit is goeie nuus vir potgooie, dit is goeie nuus vir enige digitale besigheid. National Geographic, vertel my 'n bietjie meer van dit asseblief. Ok, so ons het die industriële maatskappy wat natuurlijk Bramhub Group is. Onder hom was daar, kom ons sê, afdeling Bramhub Outdoor and Leisure, wat heeltemal anders is. Nou, 'n paar jaar gevat om die regte te kry vir National Geographic, maar National Geographic is naby my hart. Jy weet, die brand staan vir baie goeie goed. Ek het die brand nog altyd geken, ek hou van wat hulle doen, teruggee vir navorsing, die natuur, die omgewing, en oor ek van die buitenligging goeders ook hou, dit pas net vir my in. Selfde, jy weet, mountainbiking, om lekker te gaan mountainbiking, dis 'n persoonlike passie, dit het baie jare gevat om die kontrakte, baie komplekse kontrakte te onderhandel. Is dit omdat hulle, is dit oor hy brand equity? Is die insensitief oor hulle handelsmerk? Verskrikkelijk. Nee, die verskillende goed wat jy moet doen, en natuurlijk, ek sê nie sê lifestyle audits, maar hulle doen verskrikkelike audits op jou, om te sien, is jy iemand wat korrek en reg werk? So dit het 'n lang proces, en ons moes deur verskillende maatskappye initieel werk voor ons het kon kry, wat nou verander het in die ding is, en dis kom ek net aangehou het, gesê het, maar okay. So ek neem as dit ouens wat hulle, skies, weer net ouens wat hulle lisensie hanteer, so jy moet nou met daai ou gaan werk, jy nou 'n t-shirt wil print. Ja. Is nie eers, jy is nie naby National Group. Nee, in die begin het hulle gesê, okay, jy kan retail winkels kan jy begin, en ons het onderhandel met die waterfront in Kaapstad en goeders, maar die model kon nie werk nie, want jy moes minstens 15-20 winkels neersit, retail het begin afgaan, maar die ander ding is, van jou supply chain, ek moes al die producte moes ek inbring. Nou moet jy dit betaal, en sit in die warehouse. Nou sit dit in die warehouse, en jy weet nie of daai spesifieke styl, want die ontwerp van die producte was in die buitenland gedoen. So gaan daai style posvat hier by ons. So ek net gesê, het gaan nie werk, jy kan nie geld maak op nie. Tot ons hulle op die einde van die dag deurgekry en gesê, ons mag hier brand, ons mag hier vervaardig, onder baie, baie streng reels. Yes. Okay. Maar ons verstaan dit. Werk natuurlijk ook baie nou saam met hulle, want Fox televisie doen die National Geographic televisie of die media gedeeltes. En hulle help ons baie daar. So ons is baie opgewonde oor die producte. Ons het een luggage reeks wat gaan inkom. Ons het die hele reeks t-shirts en peaks en goed. En so is dit die primaire producte? Is jou kleren en dan nou... Ja, en dan het ons ook met van die ander licentiehouders in Duitsland, verkykers en daai type van goed. Okay. So ek bring nou die verskillende, want as verskillende licentiehouders reg deur die wereld, bring ons nou by mekaar om, soos hulle sê, 'n fuller offering op die markt te sit. Maar dis wonderlike produkte, dis 'n wonderlike geleentheid, ons gaan al die natuurreservate in... Begin is baie maar meer gefokus op toerisme, alhoewel ons baie sensitief, ons eerste gedeelte van die reeks is 'n prijssensitiewe reeks, met andere, laat enige ou dit kan koop. Hy koop 'n kwaliteit product, hy weet van die geld gaan terug na natuurbewaring toe, maar hy kan het bekostig. Dit help nie, jy kom in met 'n product wat te duur is, wat ons nie kan koop nie. So ons begin met 'n baie prijssensitiewe gedeelte, en dan bou ons het op na meer technische producte toe. Ons wil graag natuurlijk meer met jou organische katoene en goeders begin werk, wat op die oomblik vir ons bietjie van 'n probleem is om in Suid-Afrika in die hande te kry, maar iemand sal ons bel en sê, ek kan jou help met t-shirts, is organisch, is vriendelik, en dan werk ons dan maar daar volgens. Dis interessant. Maar dit lê alles op dieselfde platform.
Dus kom terug naar John Deere toe. Hulle dierste, ek was nou in Nampo geweest. Het was nou die grootste stand daar. Nou, hulle dierste machine is die katoenplikker. En hy is 13 miljoen. Maar dit is interessant, die ouens het nou begin katoenplant in Suid-Afrika met die droogte. So dit is snaaks hoe die, maar dit is nou net nog nie die organiese, is dit nog nie die chap nie, nee, ja, wat nou kan sê. Maar en die vervaardiging, natuurlijk die vervaardiging van die, ding, hele ding van die self. Materiale. Okay, so 9 jaar in wording, en is hierdie een passieproject, wil jy honderde miljoene maak, wil jy een rand verdien, terwyl jy jou passie uitloop? Ek is entrepreneur, ons doen goeders oor ons, ja, jy wil teruggeen, maar jy wil natuurlijk ook wins maak. En die scope is goed, ek wil, is dit net Suid-Afrika wat jy kan? Suidelike Afrika. Suidelike, okay. En dan sal ons kyk verder, hoe ons... So jy kan intap in al die lughavens in Sub-Sahara, wil ek amper sê. Ja. So dis ook daai wat nou precies daai toerist, of wat ook al. En natuurlijk na jou buitelig lewe type van retail winkels. Soos jou Cape Union Mart, daai type ouens. Daai type van ouens, ja. Ja. Hoe maak julle geld? Hoe is dit, okay, 'n subscriptie model? Of okay, julle verkoop natuurlijk, so gee ons 'n bietjie meer vleis om dit. So die eerste ding wat ons mee begin het gesê het, okay, hoe gaan ons reduction of total cost of ownership en risk doen? Dit het ons begin regkry. Maar soos ons verander het, het ons begin met ons tegnologie, het ons gesê, okay, measure, predict the behavior and consumption, daai regte waarde. So, waar maak ons geld, deur die verkoop van produkte, maar al meer verkoop van die dienste en die sagte ware wat ons het. So, dis 'n kombinasie in kliënte, sekere ouens sê, wie wat sakkie, ek koop my tee, my koffie of my overalls en goeders, koop ek by hierdie, ek het 'n kontrak met hom. Jy moet net vir my asseblief die sagte ware platform, want dit werk, moet jy vir my... Want ek wil weet wie drink, wie mors die koffie en... Ja. En so, daai, dis nie een ding wat, dit verander die heel tyd. Nou, miskien moet ek net oor verandering goeders praat. Die laaste paar jaar het ons aan 'n paar competities deelgeneem. Een van die competities wat ons 3 jaar in 'n rij aan deelgeneem het, was top 100 technology companies in Suid-Afrika, wat deur Da Vinci aangebied is. Ja. En daar was ons onder die top 100 technologiemaatskappye. In ons industrie natuurlijk. Groot ouens soos FNB, al die ouens is daar, maar in ons omgewing. Maar ons het baie geleer deur, daar was op 'n stadium 'n innovation index. En dis deur Accenture aangebied. Die eerste jaar het ons platform opgesit, maar toe was dit nog 'n PPE management system. Nou is dit 'n MRO management system. En ons het onder die top 10 mees innoverende maatskappye in Suid-Afrika ingekom, onder 35 miljoen. Okay. Die tweede een wat ons aan deel geneem het, het ons partnership program. Okay. Die partnership program, die eenvoudigste manier om hom te verduidelik in goeders, is om verhoudinge met maatskappye, kom ons noem, jy het Kalula, hoe maak jy meer geld uit Kalula, jou passasiers wil graag karre hier, maar wie doen die werk aan die achterkant? Eurocar doen het. Maar Kalula krijg geld daarvoor. So, die modelle werk baie. So, dit is 'n white label component. Ja. Weer eens, jy gaan sit op 'n ander platform en dan. Ja. En met daai het ons onder die top 3 in Suid-Afrika ook in die kategorie gekom. En wat ons nie daai tyd besef het nie, as jy kyk die verandering wat nou gebeur in die mynwese en in ons algemene politiek en ekonomie is lokale gemeenskappe, soos in die mynwese omgewing, moet van hy geld kry. Maar hulle het nie noodwendig die infrastruktuur van 'n IT-omgewing of van die produk, supply chain, sourcing, daai tipe van goeders nie. Ons pas prachtig daarin. Mm. En daar is nou 'n paar mynbouprojekte wat ons aanwerk, waar van die groot myngroepe soort van sê, ons moet geld aan die lokale bevolking en goeders gee. Dis 'n moet, daar is nie... Ons het nie 'n voertuig nie. Ons nie 'n voertuig nie. En dis waar ons inkom en sê, okay, ons het die tegnologie, ons is nou ook met ons vriend van Soweto aan die gang, om hulle te help, om mense moontlikhede te gee. Mm. Want, maar het gaan nou, excuse ek van jou rede, Isaac, het kom terug na daai, ek dink wat ons nou, en is nie om politiek te raak nie, ek dink die hele ding van,
weet wat nou in die Vrystaat gebeur het, wat die geld word gegee en het verdwyn. Ja. Dit is wat ek denk, al die corporate sit nou op hierdie enterprise development funds en goed neers, nou is hulle baie sien weer agtig, hulle kan niks met die geld doen nie, hulle moet het spandeer, maar hulle gaan het nie spandeer as hulle nie kan of weet, dit is precies waar elke rand heen gegaan het nie. Is ek reg? En dit ja, is wat julle ons doen, julle kan so, verantwoording... So met van die contracte wat ons nou mee bezig is, sê ons werk op open bekosting. Die ou wat die, kon sê die groot myngroep, wil weet wat is die koste. Want hoe dit voorheen gewerk het, hulle betaal 60-70% bo die waarde van die producte, en hulle kry nie waarde daar. Mm. So ons sê nie, jy werk op open bekosting, dis die gedeelte wat ons bydra, sure. die lokale gemeenskap en goeders kry hulle gedeelte, so die myngroep besluit, luister, Bremup, julle kry 15%, lokale gemeenskap, julle kry 10-15%, maar die hantering van die store en die opleiding, goed, dit doen ons. Wat kan beter, waar is die gevare? Ja, ek dink ons gevaar is, ons is nog klein. Mm. Okay. Ek glo die regte groot spelers in die mark, weer eens, jy weet, is ons nog die volgende 10 jaar met 60% per jaar groei, gaan ons nog steeds minder as 1% van die mark hê. Want dit is 'n baie gefragmenteerde mark. Maar, onthou die oppositie gaan opvang. Hulle het natuurlijk baie dieper sakke, as wat ons het, maar hulle verstaan nie noodwendig hoe dit werk nie. Mm. So, oppositie is 'n groot ons wat ons wil probeer platdruk. Ekonomie het eintlik nie invloed op ons nie. Want die mark is so groot. Mm. Al gaan hy achteruit. Soos jy sê, jy het 1% van die mark, jy worry oor die 99 ja, is jou geleentheid. Ja. Nie die grootte van die koek. Ja, as die hele Suid-Afrikaanse internet afgaan, dan is ons dood. Mm. Maar ons hele besigheid is daarop gebaseer. Wat is die ratio, jy praat nou van 1% van die mark, is dit Suid-Afrikaans, of is dit... Ja, en onthoud dan aan die ander kant... Ons het met die internationale geleenthede ook, natuurlijk. Ja, nee. Verskrikkelijk, want ons systeem is gebaseer op 'n Oracle databasis, so ons kan multi-currency, multi-text, multi-language, multi-location, is klaar daar. So vir ons, volgende stap is om oor die grense te spring, in ander lande die effektiviteit in te bring. Ja, oké, okay, een van die ander goeders, oor ons vinnig groei, alles self gefinansiering, goed, ons het geen bankfinansiering nie, is cashflow. Dis nou maar altyd, kontantvloei is nou maar altyd een vinnig groeiende besigheid en goeders, is die ding wat jou terughou. As jy nou praat van 150.000 na miljoen items, hoe werk dat? Moet jy die goeders aankoop? Hou jy dit in stok? Hoe werk die proces? Oké, so ons begin al fijner raak, waar tussen kontant uitgee en kontant ontvang, begin nou al in daar omgaan. So ja, ons koop die voorraad van verskaffers af. Okay? Ons kry terme by hulle, en sonder dit kan ons ook nie klaarkom nie. Maar dan moet ons kliënte en goeders van hulle weer betaal. Die 260 dae, 30 dae, die word al meer gebalanceerd. Op die einde van die dag, soos 'n gewone retailer, 'n pick and pay type van maatskappy, sal ons geld inkry vir ons uitbetaal. En die model moet nog baie aangeskaaf word. Maar hy begin nou ingaan om jou ook 'n idee te gee, wat ons nou vir kliënte gee, met hulle store is traditioneel is jy jou eie MRO bestuur, dan het jy correctness of order en on-time delivery, het jy sê op 80%, as jy dit baie goed doen. Ons hardloop op die oomblik op 98%. Yes. Okay, maar as 98% beteken jou voorraadhouding, nou baie van ons wat om minder bestuur, sy voorraadhouding is tussen 60 en 180 dae, want sekere items beweeg nie vinnig nie, en dis wanneer het wegraak en gemors word. En, okay, ons hardloop nou een van ons projekte op tussen 13 en 18 dae veiligheidsvoorraad. Yes. Voorraad omsetsnelheid 2,5 keer 'n maand. Nou, in ons industrie is het ongekend. Jy moet van die myne sê, jy moet 60 of 80 dae voorraad, want as jy 60 tot 80 dae voorraad dra, is het jou kontantvloei wat opgetreed word. Dit kry ons mooi reg. Net nou wat ek miskien ook moes genoem het en goed, is hoe gaan ons na die markte toe? Ons het verskillende, ek dink ek het genoem van retail, so ons verskaf die hardeware industrie, van die groot maatskappye. Ons het ons e-commerce platform, ons het ons partnership
platform, en dan natuurlijk jou, ons noem het key accounts, dus jou groot ouens wat net product koop, probeer hulle natuurlijk omswaai na vendor manage inventory, waar ons hulle voorraad vir hulle beheer en bestuur, en hulle betaal wanneer hulle het gebruik. Drie belangrijkste besigheidslesse tot dusver. Jy moet verloor om te kan wen. As jy nie foute maak nie, as jy nie swaar kry nie, gaan jy nie leer nie. Dan gaan jy soos die Romeine word met die lekker potte vol kos en goeders. Heeltyd, jy moet. En dan om jouself daaroor te gaan bekommer, gaan nie help nie. Jy moet jou kop skoon hou, jy moet net aangaan. Jy gaan baie keer meer verloor as wat jy gaan wen. Maar hulle sê ons Afrikaans, die aanhouer wen. So ek dink daai kennis. En dan hoe hou jy jou kop skoon? Bid. Oefen. Sit met goeie mense om my. Okay. Dis die enigste manier. Jy weet, ons het geen beheer oor baie goed wat om ons gebeur nie. En om jouself, die Hollanders sê, druk te maak daaroor. Druk te maak. Ja. Ek hou daarvan. Gaan niks verander nie. Gaan niks so baie, dis verskillende betekenisse in daai druk te maak. So dit, die ander ding, jou mense. Jy weet, maatskappye wat baie suksesvol is, gee baie opleiding. En ons constant, ons nou weer nieuwe initiatieven en goed, jy moet jou mense oplei. Jy moet hulle kansen gee. Moet nie sê, jy het 30 jaar ondervinding, jy kan nie hierdie project doen nie. Die een project wat ons uitgerol het, ek het 'n ou gehad wat 30 jaar procurement ondervinding gehad het by een van die groot staalmaatskappye. Toe ons die contract kry, toe sê hy, dis te kompleks. Toe het ek 2 studenten, jong, 23 denk ek op daai stadium in 24, binnen een maand rol ons uit. Ja. En dis oor die 3000 items. En wat baie van die items het ons self ook nie geken nie. So. Wat vir my fenomenaal is van julle, jou besigheidsmodel, is hoe jy jou eie talent ontwikkel. Kweek. En so jy los selfs daai probleem op. Wat, ja, min ouens doen dit, nee. Is gewoonlik, ons kry die ou in en dan moet ons hom nou uitsort, nee. Want ons het internal training versus hoe kan ek cherry pick, wil ek amper sê. Ok, so, hoekom het dit gebeur? Eerstens, daar was nie daai type van mense met kennis in ons omgeving wat ons kon in diens neem nie. Die tweede ding is, ons klein, ons kon nie bekostig nie. Ja, nou, so, jy moet jou 100,000 rand per maand betaal. Ja, ja, jy moet nou maar een bykie plan maak. Isaac, hoe kan die Club Coach met jou contact maak? Hulle kan my e-mail op Isaac met de S @bramo.co.za. Baie dankie dat jy geluister het. Vir 'n opsomming en notas van die episode, gaan asseblief na ons webwerf www.klipkouers.com en teken sommer in terwyl jy daar is, dan kan ons jou gereeld op hoogte hou. Baie dankie.